Goeiemôre vriende, ons gaan aan met Openbaring en ons kom by Openbaring 19 se tweede perikoop. Julle sal onthou dat Openbaring 19 se eerste perikoop, die gedeelte van vers 1 tot 5 deel gevorm het van daardie lied oor die val van Babylon. En dit was die laaste loflied. En nou kom ons by hoofstuk 19 van vers 6 af. Dit is 'n baie ryk gedeelte in die Openbaring hierdie. En ek het dit goed gedink om nie te probeer om al twee die perikope van hoofstuk 19 wat oor is in een sessie te behandel nie. Ek dink ons gaan net skade ly as ons dit doen, omdat dit sulke ryk gedeeltes is met so baie inligting en ook agtergrondinligting wat ons vir mekaar moet gee hieroor om regtig te verstaan wat in hierdie gedeelte van Openbaring gebeur. Ons gaan vanmôre die teksgedeelte lees, omdat dit net 5 versies is, wat ek met u gaan behandel. Gaan ek vir u die teksgedeelte voorlees, en dan nou maar weer, soos wat ons gewoonlik maak, die gedeelte vir u probeer uitlê, op so 'n manier dat u tog iets van Openbaring verstaan. Daarom, en dit is my gewoonte, voordat ons uit die woord van die Here uit lees, dan bid ons net eers saam. So kom ons buig net ons hoofde. Here ons God, baie dankie dat ons vanmôre ook as gemeente so rondom u woord kan vergader, wanneer ons dan ook al by hierdie videoetjie uitkom, en dat ons kan weet dat u self deur u woord aan die woord kom. Dat u juis ook die God is wat deur u woord praat en wat as lewende God ook lewende woorde in ons harte inpraat. Dankie dat ons dit van u kan ontvang en dat ons daaroor kan nadink en dat ons ook kan weet dat ons nadenke daaroor, al is dit met mense gedagtes, onder u seënende hand geskied en dat u vir ons wil dra ook met die uitlewe van dit wat ons in hierdie gedeelte leer. Praat met ons luister, ons is u kinders, in Jesus naam, amen. Ek lees graag vir julle Openbaring 19 van vers 6 af. Skryf Johannes, en ek het iets gehoor soos die klank van 'n groot skare, en soos die klank van baie waters, en soos die klank van swaar donderslae wat uitroep, Halleluja, die Here ons God die Almagtige het sy koningskap opgeneem. Laat ons bly wees en jubel en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilofsfees van die Lam het aangebreek en sy bruid het haar gereed gemaak. En sy is toegelaat om blindklere van suiwer linne aan te trek, want die linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe sê die engel vir my, skryf dit neer. Gelukkig is hulle wat uitgenooi is na die bruilofsfees van die Lam. Hy het ook vir my gesê, hierdie woorde van God is waar. En ek het voor sy voete neergeval om hom te aanbid, maar hy sê vir my, moet dit nie doen nie. Ek is net 'n medediensknegt saam met jou en jou broers, wat die getuienis van Jesus, oor Jesus huldig. Aanbid God, want die getuienis oor Jesus is die gees van die profesie. Dit is die woord van die Here. Mag hy vanmôre ook, wanneer ons dan ook al by hierdie videoetjie uitkom, sy woord aan ons harte seën. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons hoor in hierdie gedeelte 'n baie bekende refrein, wat al 'n paar keer in die Openbaring vir ons genoem is, en dit by name dat daar sprake is van Johannes wat 'n geluid hoor, en dan beskryf hy hierdie geluid in 3 terme. Hy sê dit is die geluid van 'n groot skare, 'n baie groot skare, sê hierdie gedeelte. En ons het nou al van tevore daarmee te doen gekry. Ons het in 19 vers 1 het ons gehoor van 'n groot skare, maar ek dink in 7 vers 9 veral het ons gehoor van 'n baie groot skare wat by mekaar gekom het saam met die Lam op die berg Sion en wat die merk van God dra. En dis dieselfde skare waarmee ons nou besig is. Dis 'n groot skare van mense wat deur God gemerk is met sy eie seël,
sodat ons kan weet dat ons van die merk van die dier vir eens en vir altyd en vir ewig veilig is. Die tweede manier waarop hy hierdie geluid wat hy hoor beskryf, is soos die van baie waters. Nou, 'n mens moet maar net by die voet van 'n groot waterval op staan, of selfs enige plek by 'n groot waterval op staan, om vir jouself 'n idee te kry van hoe klink baie of groot waters, en dan ook die geluid van swaar donderslae, en al hierdie goed het met goddelike openbarings te doen. So, wanneer ons dit lees, dan besef ons, hier kom iets, waarin God homself ook aan ons gaan bekendstel op maniere wat dalk vir ons bekend kan wees, en baie daarvan is vir ons baie bekend, omdat ons gereeld in die Bybel daarvan lees, maar wat dalk ook vir ons 'n bietjie onbekend kan wees. En deel van die onbekende van dit wat nou hier gaan gebeur, is hierdie bruilofsmaal van die Lam, maar daarby kom ons nou uit. Eerste, hierdie 3 ledige geluid wat Johannes hoor, roep uit, halleluja, die Here ons God, die Almagtige, het sy koningskap opgeneem. Dit is in vergelyking met die konings van die aarde, wat opgetrek het om Babylon te gaan aanskou, en om saam met die dier oorlog te voer teen die Lam, en daarvan gaan ons môre so 'n bietjie meer verneem. Maar nou, in hierdie gedeelte gaan dit daaroor dat God homself nou verklaar as die koning van die konings en die heerser van die heersers. Hy is die een wat die koningskap opneem, en wat hiervandaan vorentoe oor die wêreld en veral dan oor die nuwe Jerusalem, die nuwe hemel en die nuwe aarde so gaan regeer, dat daar nie eers meer, so leer ons in Openbaring, 'n son in daardie nuwe skepping van God gaan nodig wees nie. Die uitroep gaan aan met laat ons jubel en bly wees en aan hom die heerlikheid gee. Dis nie uitdrukkings daai wat ek nodig het om vir u te verduidelik nie, u ken dit al baie goed, maar dan, want die bruilofsfees van die Lam het aangebreek. Nou hierdie ding van die bruilofsfees van die Lam moet ons baie goed verstaan, en om dit te verstaan, sal ons so 'n bietjie in die Ou Testament moet rondbly. Nou ek gaan so 'n bietjie leen terwille van die tyd, om ook die voorbereiding te doen, so 'n bietjie leen op Jan die Rand, wat geskryf het oor die huwelik in Bybelse tye. En ek gaan vir u 'n opsomming gee van wat Jan die Rand daaroor gesê het. Hy sê, wanneer 'n man en vrou wou trou, is die eerste ding wat moet gebeur, is dat die man vir die pa van die meisie 'n geskenk moet aanbied. Die Hebreëse woord daarvoor is mohar. En die pa van die meisie moet dan hierdie geskenk aanvaar, en dit is deur die Israelitiese huwelikwette bepaal. Daar was 'n bedrag iets tussen 115 en 570 gram silwer, wat beskou is as 'n aanvaarbare bedrag vir hierdie geskenk wat die bruidegom vir die bruid betaal. Nou, 'n oomblik verpoos hieroor. As die kerk van Jesus Christus die bruid van die Lam genoem word, en ons dink aan hierdie mohar wat betaal moet word, dan moet elkeen van ons met onmiddellike effek besef, dat dit wat Jesus Christus in hierdie wêreld kom doen het, 'n onbepaalbare groot geskenk is, wat hy vir ons kom gee het, voor die Vader, of miskien moet ons dit 'n bietjie anders sien, wat hy vir die Vader kom gee het, sodat ons losgekoop of gekoop kan wees as sy bruid. Dis verskriklik belangrik dat ons hierdie lyne deurtrek, en dat ons verstaan dat die van ons wat uitgenooi is na die bruilofsmaal van die Lam, waarvan ons net nou nog 'n bietjie meer gaan verneem, dat die van ons wat uitgenooi is na die bruilofsmaal van die Lam, dat ons losgekoop is, dat daar vir ons die volle prys, as ons nou in terme van die mohar dink, dan 570 gram silwer, as ons in terme van ons eie verlossing dink, dan onbepaalbaar kosbaar
die prys wat hy met sy lewe, met sy bloed, met sy liggaam betaal het om vir ons los te koop. Maar die belangrike ding is, as die bruidskat, die prys betaal is, dan het die verloving wetlik van krag geword. En dan was die vrou feitelik getroud, al het sy nog onder die gesag van haar pa gestaan. Nou, 'n man en vrou in Israel kon meer as een vrou hê, en dit het gegaan oor status en oor kinderloosheid en die voortdra van die geslag, maar die liefde vir die vrou van jou jeug, Spreuke 5, Jesaja 54, onder andere het altyd maar die ideaal gebly. Nou, 'n huwelik is nie 'n ding wat soos wat ons dit vandag ken gereël is tussen twee mense nie, dis tussen twee families gereël, en die bruid het gewoonlik pragtige klere aangehad, en saam met die bruidsmeisies, waarvan ons in Jesus se gelykenisse lees, het sy in 'n optog na die bruidegom se huis toe gegaan, waar die bruilofsfees dan gehou is, en hierdie fees kon vir 'n week lank aanhou, en is gekenmerk deur baie wyn en baie vleis. Het was regtig 'n groot fees gewees. Die bruid het baie juwele gedra, om haar gereedheid vir die bruidegom te simboliseer, en sy het 'n sluier opgehad, wat 'n baie belangrike deel van haar uitrusting was. Maar met dit alles in gedagte, nog altyd God het die huwelik ingestel. En as 'n mens nou dink oor Josef en Maria, dan moet dit al vir jou duidelik wees dat die huidige praktyk, waarin mense reken dat wanneer ons verloof is, kan ons maar ook die seksuele deel van die huwelik uitleef, dat dit nie die Bybelse gedagte daarachter is nie. Josef wou juis van Maria skei, toe hy verneem het dat sy swanger is, nog voordat hy met haar gemeenskap gehad het. En tog was hulle al verloofd, leer die Bybel vir ons. So die praktyk, die huidige praktyk, is nie versoenbaar met die Bybel nie. Ons moet dit tog maar vir mekaar sê, die huwelik is die ruimte waarin 'n mens se seksualiteit uitgeleef word, punt. Nie voor dit, nie na dit, nie buite dit nie, nie rondom dit nie, daar binne leef ons seksualiteit uit. En dis 'n belangrike boodskap, dink ek, wat ons vir mekaar ook in die tyd waarin ons leef moet gee. Ek persoonlik dink nie, om die boodskap oor te dra, gaan 'n groot verskil maak nie. Mense doen wat hulle wil in die tyd waarin ons leef. Maar doen wat jy wil, mag dalk ewigheidsgevolge hê. En daarom sou ek my plig versuim, as ek nie vir julle 'n dringende waarskuwing hieroor gee nie. Goed, die bruid is geklee met die mooiste klere. En die beeld wat ons hier in ons teks kry, is 'n beeld wat kontrasteer met die vuurrooi en purperrooi klere van Babylon, die prostituut. En dit konstateer daarmee dat dit van suiwer fyn linne is, en dat sy toegelaat is om hierdie blinkklere van suiwer fyn linne aan te trek. Nou, dis baie belangrik dat ons die woordjie toegelaat verstaan hierso, want in die volgende sinnetjie word daar gesê dat hierdie linne die regverdige dade van die heiliges was. Is dit nou 'n klomp goed wat ek en jy verdien het, wat die bruid, die kerk van Jesus Christus aantrek vir die bruilofslam van die maal van die lam? Nee. Nooit is daar verdienste in God se handelinge met sy kerk nie. God se handelinge met sy kerk is handelinge van genade. Dis handelinge van gee. Die woordjie, die Griekse woordjie vir genade is die woord charis. En jy hoor in charis eintlik al klaar geskenk. Daarom is dit so belangrik dat ons hierdie woordjie toegelaat hier hoor. God het haar toegelaat om in hierdie suiwer wit fyn linne geklee te wees, want hierdie fyn linne
was die regverdige dade van die heiliges, wat aan hulle geskenk is deur God, en wat nou deur die kerk van Jesus Christus gedra word, as die bruiloftskleed van die lam. En dan gebeur daar 'n baie belangrike ding in hierdie teks waarmee ons besig is. En dit by name dat die engel waarmee Johannes hier besig is in hierdie visioen vir hom sê, skryf dit neer. Wat moet hy neerskryf? Hy moet neerskryf dat diegene wat uitgenooi is na die bruilofsfees van die lam, gelukkige mense is, salige mense is. Want wie is hierdie mense wat uitgenooi is na die bruilofsmaaltyd van die lam? Die heiliges. Wie is die heiliges? Die heiliges is die mense wat deur God op grond van die bloed van ons Here Jesus Christus heilig verklaar is. Nou wie is dit? Ek en jy. Ons twee is deel daarvan. Ons twee vorm deel van hierdie mense wat uitgenooi is na die bruilofsmaal van die lam. En ons dra hierdie fantastiese fyn wit linne klere, blink wit linne klere, dra ons om te illustreer hoe die bloed van Jesus Christus ons skoon gewas het van al ons sonde en al ons verkeerd. Dan as dit gesê is, skryf dit neer, dan sê die engel vir hom verder daar ook nog hierdie woorde van God, naamlik gelukkig is hulle wat uitgenooi is na die bruilofsfees van die lam. Hierdie woorde van God is die volle waarheid. Dis waar. As Johannes dit hoor, dan val hy voor hierdie engel neer en hy wil hom aanbid, en die engel stop hom onmiddellik soos wat die engel behoort te doen, want ons aanbid net vir God. So kry Johannes ook hier die opdrag, hy val voor sy voete neer om hom te aanbid, en hy sê, moenie dit doen nie, ek is 'n medediensknegt, net saam met jou en jou broers, wat die getuienis oor Jesus huldig. Aanbid God, want die getuienis oor Jesus is die gees van die profesie. Die evangelie van ons Here Jesus Christus is wat vir ons veilig gemaak het in God, wat vir ons skoon gewas het deur die bloed van ons Here Jesus Christus, is die krag waaruit ons lewe, want ons Here Jesus Christus woon deur sy gees binne in ons. Hy is Christus in ons en ons in hom, het ons al van mekaar geleer vandat ek hier gekom het. Die hart, dit wat in die profesie van Openbaring ook lewe, is die getuienis oor Jesus Christus. En die kort opsomming van daardie getuienis is, hy woon in jou en jy in hom. En daarmee is hierdie beeld, hierdie visioen van Johannes dan afgehandel. Nou, julle sien, dis 18 minute. Goeie rede om nie te probeer aangaan met die gedeelte oor die ruiter op die wit perd nie. Maar nou, as 'n mens twee gedeeltes aan mekaar skakel, en ek gaan dit kortweg sê, want ons gaan dit môre doen, het ons amper moet 'n veeverhaal te doen. Want hier word 'n bruilof voorberei, en hier verskyn 'n ruiter op 'n wit perd. En watter meisie, watter seun het nie al verlang na die mooiste meisie, om sy bruid te wees, en watter meisie het nie al gedroom oor 'n ruiter op 'n wit perd, wat haar kom opraap, om syne te wees, wanneer hulle getrou het. Mag die Here vir jou seën, ook in die wete dat jy deel vorm van hierdie groot skare, wat hierdie lied voor God sing, en wat uitgenooi is na die bruilofsmaal van die lam, en wat saam met die engel en Johannes, en al die ander broers en medegelowiges, die getuienis van Jesus Christus styf in ons harte bære. Here, baie dankie dat U vir ons ook hierdie wonderlike waarheid kom bevestig. Ons behoort aan U. U het die volle prys betaal, sodat die verloving van die kerk van Jesus Christus met Jesus Christus wetlik afgehandel kan wees. En Here, waar ons weet dat daar ook nou nog 2 fases van hierdie huwelikssluiting na vore kom,
wil ons ook kom bid dat U dit vir ons ook baie duidelik sal maak, soos wat ons ook aangaan met hierdie gedeelte van Openbaring. Seën vir ons asseblief met U woord en met U dade in ons lewe en in ons harte om Jesus ontwil. Amen.